Kom ons kyk vandag na tipes ondernemingsvorme. Baie belangrik ten opsigte van ondernemingsvorme, soos wat julle self weet, is dit werk wat reeds in graad 10 en graad 11 afgehandel is, maar net vir herhaling gaan ons spesifiek kyk na die kenmerke, die voordele, die nadele en selfs vergelykings van die verskillende ondernemingsvorme. Ons hoop julle kan nog die verskillende ondernemingsvorme onthou. Kom ons kyk na die eerste ondernemingsvorm. 1. Alleenhandelaar of eenmansaak. Tweede vorm, vennootskap. Derde, beslote korporasie. Vierde onderneming vorm, korporasies. Dan het ons maatskappye, winsgewende of winsgedrewe maatskappye, onder andere jou private maatskappy en jou openbare maatskappy. Ons kyk verder na maatskappye sonder wins of nie winsgewende maatskappy. En dan die laaste maatskappy, staatsbesit of staatsbeheerde maatskappye. Goed, kom ons kyk na die eerste vorm, eenmansaak of alleenhandelaar. As ek prakties net of in 'n voorbeeld kan dink, ek kan myself gebruik as 'n voorbeeld. Jy kan sê, byvoorbeeld, Patricia alleen, is alleen eienaar, sy bedryf byvoorbeeld 'n haarsalon, of bied ekstra tutoring klasse aan. So dit is 'n eenmansaak. Kom ons kyk na die kenmerke van so 'n eenmansaak. Dit word deur een persoon besit en beheer. Die individu aanvaar alle risiko's waaraan die besigheid blootgestel word. Nog 'n kenmerk, die aanspreeklikheid van die eenmansaak is onbeperk. Ons kan ook sê, die eenmansaak geniet onbeperkte vryheid van handeling en besluitneming is vinnig. Die besigheid funksioneer nie apart van die eenmansaak nie. As ons verder kyk, ons kyk na die voordele van so 'n eenmansaak. Daar is geen beperking op die aanwending van kapitaal in die besigheid nie. Die eienaar, baie belangrik, die eienaar het volle beheer oor die daaglikse bestuur van die besigheid. Daar is geen wetlike vereistes van hoe die besigheid bestuur of beheer moet word nie. Baie belangrik, die eienaar neem alle winste wat deur die besigheid gemaak word en het eienaarskap van alle bates. En by die eenmansaak hoef daar geen vorms voltooi te word nie. Maar kom ons kyk, wat is die nadele van so 'n eenmansaak of 'n alleenhandelaar? Die eienaar dra slegs sy of haar vaardighede en tyd en energie tot die besigheid by. Onbeperkte aanspreeklikheid verskilde van die besigheid. Kom ons kyk na die voorbeeld. Die eienaar se persoonlike bates kan aan sy skuld gekoppel word. Beperkte kapitaal verhinder die besigheid om uit te brei. Daar is geen kontinuïteit van die besigheid by die dood of siekte van die eienaar nie. En dis moeilik om goeie werknemers te kry, omdat 'n alleen eienaar nie sekuriteit aan die werknemers kan bied nie. Kom ons kyk na die tweede onderneming vorm en dit is 'n vennootskap. Weereens, kom ons kyk na die kenmerke van die vennootskap.
Een vennootskap is een ooreenkoms tussen twee of meer mense. Een kontraktuele verhouding, dit kan skriftelik of dit kan mondelings wees. Daar is geen wetlike vereistes om vennootskappe te vorm nie, behalwe by die opstel van een vennootskap oor eenkoms. Kom ons gaan voort met die kenmerke. Vennote, hulle is gesamentlik en afsonderlik vir die besigheid se skuld aanspreeklik. Elke vennoot moet tot die vennootskap 'n bydra lewer en die kapitaal van die vennootskap word deur die vennote beheer. Kom ons kyk na die voordele van so 'n vennootskap. Vennootskap tussen twee of meer mense. Vennootskappe kan maklik gestig word en vennote belê nuwe kapitaal in die besigheid om die uitbreiding daarvan te finansier. Vennote dra vaardighede, baie belangrik, hulle dra vaardighede en idees tot die besigheid by. Vennote deel verantwoordelikhede by besluitneming en bestuur. As ons kyk na die nadele, so vennootskap het ook nadele wat dit inhou. Vennootskappe is nie 'n afsonderlike entiteit nie, daarom is vennote aanspreeklik vir skuld in hulle eie hoedanigheid. Vennote is gesamentlik en afsonderlik aanspreeklik vir die optrede van mede-vennote. Vennote wat nie saamstem nie, kan besluitneming vertraag of hulle kan belangrike besluite ten opsigte van die besigheid kan hulle teenstaan. Probleme kan voorkom indien een of meer van die vennote lui is, oneffektief en oneerlik is en die vennootskap word ontbind by die dood van 'n vennoot. So dit in kort is die kenmerke, die voordele en die nadele van 'n vennootskap.